Môre, môre mense. Okay, julle, dis ongelooflik koud. Ek het koffie, maar dit voel asof ek niks het in die lewe nie. Want ek voel nie eers my bene nie. Regtig so koud kry ek. Ek lieg nie. Ek kon net sowel soos Dis daar soos die wat ek eintlik wens ek was vet. Want hulle sê vet mense kry nie sommer koud nie. Maar praat van vet. So, ek weet nie of julle gesien het op my vorige post en so aan nie. Maar ons doen eetplanne, ons doen 'n paar peptides, daar's 'n hele klompie gewigsverlies, daar's like spiertier goedjies en goeders en goeders en goeders wat ek in die hande kan kry en beskikbaar, wel, kan beskikbaar kry vir ons. So, julle moet my net kontak en dan kyk ek wat is beskikbaar. Dit hang net af wat julle doelwitte is. Ons doen tot eetplanne, ek doen tot eetplanne en alles. Sekere van die peptides het jy nie eers 'n eetplan nodig nie, want jy kan skaars weet. Maar ja, dan gaan ek dink volgende week. I think next week of die week daarna. I don't know, dit moet seker volgende week wees. Maar dan gaan ek weer begin gym. En dan gaan julle 'n bietjie meer content sien oor die transformations en al daai tipe van goedjies. I just really need to actually make sure I have the time for it. Want ja, dit is nodig. Dit is regtig broodnodig. Of kom ons sien net wat hier aangaan. Om gesond te wees heeltyd, nommer 1. En dan jouself in shape te hou. Mooi te kyk na jou gesondheid. Dit is belangrik, want op die einde van die dag, ons is 'n tempel van die Here. En we don't want to damage our bodies. Dit is nou maklik vir my om te sê, want ek rook hoor, ek rook. En dis 'n problem. Dis 'n big problem. Ek moet ophou rook. But I'm hoping that that's gonna end someday. Ek sê nie dit gaan nie, want a habit is a habit and it's very difficult to get rid of bad habits. So ja, maar ja, dinge gaan regtig goed. Ons hoop net dat dit wel beter gaan gaan elke dag. Like, I don't mind better. Better every day is good. It's always good. Ek moet pille drink. Pille drink om te kalmeer. Nee, ek check is nie actually kalmeer pille nie. Dit is maar net vitamins, Biogen vitamins. Maar ja, ek dink ek pop maar net op en ek sê bietjie hallo. En ek laat weet julle what is coming, want ja, ek dink van volgende week af. Omtrent so volgende week of die week daarop, op die laaste die week daarop, want dit hang nou net af. Volgende week is payday. Wel, by weekend, by whatever. Volgende week het ons nog by, dis 29ste en 30ste. Ja, eerste. So om en by daarso gaan ons pay. En ja, dan gaan ons miskien bietjie stil raak, want ons moet ons geld spandeer. Nee, ek joke. Maar ja, ek wil graag met julle 'n bietjie deel van die gym, ons routine en jy weet, bietjie meer content share oor my journey. En ek praat nie van my journey, die sad nonsense nie, ek praat van my journey, die fitness en ja, bietjie meer as net 'n conversation oor my lesenaar waar ek werk. So ja, dit is waar dit gaan. Laat julle net bietjie meer aksie sien as net interaksie, as julle hoor wat ek sê. Maar ja, julle, stay warm. Wees warm. As jy die reg het en as jy kan, dan bly jy in die bed. Dan bly jy onder die bed in 'n kombers. Onder die bed in 'n kombers, hoor nou vir my. In die bed onder 'n kombers. Ja, jy moet weet. Jy moet weet, hierdie weerspieël met my kop. Want ek is praat al so deur mekaar soos kots in 'n tuimbaldroër. But anyway. Guys, have a good day. Lekker, lekker, wees soet, wees lekker en dan gaan ons definitief nog meer content share oor die fitness journey en wat ons het om te offer en ja, let me hook you up en you check me out, man. Subscribe en follow en doen wat ook al julle moet doen daar. So ek's nou nie 'n techie nie, maar ek kan altyd 'n techie ook probeer word. If you set your mind to it, anything is possible. Bye.